Ik is geboren in Elsies Rivier in Hokie en ik heb altijd mezelf gevraagd hoekom as ek geboren in Hokie, maar ek het uitgevind dat ons leven sit maar ons eie paaie, you know, stories wat ons het, waarom en hoekom. My familie, my ma en my pa het ons uit Elsies Rivier uitgegaan, Mitchellsplein toe getrek en dit is waar ons opgegroeid as kinders. En ek dink as kind, wat ek opgegroeid in Mitchellsplein, en evens as ons van gaan het in die park en sovoorts, moes jy baklee het om op die swing te is, you know. So jy moes jou self bewys het al, man wees, om van te kan het in die lewe, you know. Because as jy nie gaan baklee het en iemand van die swing af of van die seeso afgeslaan het, dan het jy daar gesit en net gesien hoe hulle van het. My oma was een dwelmsmokkelaar. Sy het dwelmsmokkel en as kleinkind het ons, kan ek onthou as ons gaan het na haar toe, dan het sy die check of pink overall aangeet. En ek klop aan mense aan die deur wat kom dwelms koop het, en as kind het ek geweet wat hulle kom, maar ek het kom leer achter en hulle kom koop dwelms, dan gee hulle vir ons die geld, my oma gee ons die geld, en sy gee vir ons weder die buttons, of die dag om vir hulle te gee, you know. My pa was my rolmodel. Ek het baie opgekyk na my pa, groot respect vir hom gehad. Nou met wie hy was, wat hy gedoen het in die lewe, baie lief vir hom. My ma het ook begin het dwelms smokkel. En ek het al nooit my ma gesien na jylle sinds een paar jare vir hom. Ek het in die tye waar ons kwaad gedoen het. As kind, dan neem sy vir jou na die kamer toe, die as die strijkeister al ingeplak al. Dan maak sy die deur toe, plak sy hom net uit en dan slaan sy hom met die warme, rol sy die koot om aan, en waar die eister wil vang, vang hy vir jou. Ek het in die waar sy een dag vir ons in, vir my gelos het met die besigheid. En ek besluit toe, ek gaat alle dwelms oproep, en alle geld uitroep. En sy vond een oudste broer wie een bendeleier is, en hy vond een bendeleier vriend van hom. En sy sê vir hulle, ek geef vir hulle opdracht om my kind dood te maak. So ja, sy was baie hard. 11 jaar oud, ek kon onthou, my pa het baie siek omhoed, want sy hart het op begin kom pak en hy het een hartoorplanting gehad en hy is toegekom en alles het goed te gaan. Maar paar maanden, sy halve jaar achter het hy weer swak kon word en ek kan onthou die dag wat ek in school toegegaan het, hy is besieke dag, waar hy so baie siek was en my ma het die ambulance gebel en hy het my bykie water gevra en ek het vir my water gegeet, ek kon die water evens gedrink het, die ambulance het om uitgeneem, hospitaal toe, en sieke week of so daarna het hy huis toe gekom en het huis toe gekom in die kus. Maar ek denk, dit het vir my geruk om die anker wat in my leven was, die persoon wat ek op na toe gekyk het, wat ek gespeek het, wat ek aan my gepraat, was nie meer daar nie. En ek was hartseer, ek het klomp vraag gehad, hoekom het jy my pa weggevat? Hoekom het jy die persoon wat daar was vir my weggeneem? Die anders in my huis is nie daar nie, my broers het al betrokken geraak met bendes, ek kon nie saam met hulle praat nie, my ma het net meer oor haar bezigheid gewees, so ek het nie eindelijk een verhouding met my ma gehad nie, ek het meer een verhouding met my oma gehad, en as ek dink, hoe alles net begin draai het vir my, hoe ek begin rebel het as jong kind, op soek na die pa figuur, op soek na die affirmation waar een pa vir jou sê as kind, ek is proud van jou, die affirmation of die liefde, wat jou pa vir sê, Elite, ek is lief vir jou, you know, ek het dit geken nie, you know, en ek voel as kind was ek een roof daarvan, you know, in die gemeenskap was het die bendeleiers, wat pa figure was, wat so oud was soos my pa of ouwer was, en die bendeleiers en die dwelmsmokkelaars. En is by hulle wat ek na toe gekyk het en gesê het, maar dit is wie ek wil bekom. Ek het nie omgegee wat ek moest doen nie, omgegee wie ek moest seer maak, omgegee enig iets, want ek wil net vir hulle praat gemaakt het. En ek het gaan draf vir hulle. En as ek teruggekom het, is het die manne wat gesê het, jy, ek is praat van jou. Op die ouderdom van 18 jaar oud, het ek myself gevind, een jong seun, wat alles geëer het in die leven. Ek het myself bevind in die groot manne, wat ek op na toe gekyk het, sy skoene. 18 jaar oud,
'n bendeleier in Mitchellsplein. Waar jong mense opkyk na my, waar ouer mense opkyk na my, as ek vir hulle gesê het 'n opdrag gegee, dan het hulle gespring. En baie mense wil my seer gemaak het en dood gemaak het in my gemeenskap, maar hulle kon nie naby my kom nie. En daar was mense in die organisasie wat my beskerm het. My jongste boetie wil ook hier wat sy oudste broers het. En hy het ook vriendskap gesluit met die bendes. En het was in die bendes wat hulle hom gesê het, as jy wil hê wat jou oudste broers het, dan is daar 'n inisiasie vir jou. Wat jy moet doen om jou posisie in die bende wêreld, in die ondergrondse wêreld te kry. En hulle sê vir hom, as jy wil hê wat hulle het, dan moet jy huis toe gaan. Of jy moet gaan en jou eie broer doodskiet. En voor my deur trek haar kar op. En my broer en drie van sy vriende, bendevriende, klim met die kar uit. En in my hart en in my binneste kon ek die nervousness, die gevoel kry dat iets gaan gebeur. You know. Maar die persoon wat ek gedink het ek was, het ek nie omgegee nie. Ek het gestap na die hek toe. Weten dat iets gaan gebeur. En dat is altijd wat ek 'n vuurwapen op my gedraad het, want ek was met my ma se huis. En ek kan onthou wat ek by hulle kom, kon ek sien dat van hulle het vuurwapens. En as 'n opposite bende na jou toe gekom het met vuurwapens, dan moet jy weet jy gaan dood. En ek het geweet in my hart, vandag gaan ek dood. Daar was nie baie vrae nie. Ek het nie geweet wie gaan my skiet nie. Maar het was toe my jongste boetie sy hand op sy vuurwapens het en het uithaal. En my binneste het ek hartseer kom voel. Ek wil gehuil het, as 'n bendeleier wou ek gehuil het. Ek het hom gevra, hoekom? As dit jy wat my kom skiet. You know? Maar ek moes ook 'n masker gedra het. En ek vra vir hom, en ek sê vir hom, vandag as jy hier om vir my te skiet, maar ek wil vir jou sê, vandag moet jy doen wat jy moet doen. Maar ek is bereid om my lewe op te gee vir die kwaad. Ek kan onthou die skoot het geklap. In my gesig is daar twee merke. Die kind is 'n merk as waar die koel ingegaan het. En hy het reg deur gepenetreer en hy het die kan uitgekom. En al wat ek kon gehoor het is hulle skree, die nommer is vol. En hulle het gehardloop. Ek het op die grond geval. En wat ek my weer kom kry toe sê ek in die ambulans en in die hospitaal, en het was in die hospitaal wat allemaal hoop op kom gee het in my lewe. Op arrival by die hospitaal was ek klinieklie dood al verklaar al. Hulle moes my geresusciteer het, jacket in my hart in. En wat ek my oor opmaak, toe maak ek my oor op die operasietafel. Waar hulle sê, wat ek net hoor, hulle sê, ons het hom teruggekry, ons het hom teruggekry. En ek het wakker geskrik. En ek het wakker geskrik met daardie hartseer in my hart in. Daar die wraak in my hart in vir wat my broer gedoen het. My vriende het na my toe gekom en het vir my gevra, wat gaan ons maak? Ek kon net gesê het die woord en dinge sou gebeur het. Maar ek het vir hulle gesê, doen wat julle moet doen, maar los my broer af. Want ek wil vir hulle self kom bewys het hoe om 'n moord te maak. Ek het begin beplan my broer se moord. En ek kon onthou die dag waar dit moes gebeur het, staan net ek en hy met die vuurwapen in my hand. Al wat ek moes gedoen het om my signale te getrek het, daar was niemand om ons te stop nie. Maar daai dag het ek 'n gevoel wat ek gedink het ek gaan voel nie. Ek kon nie vir myself bring na die punt toe om my signale te getrek het nie. Ek sê vir my, jy bied of jy uit die province uitneem, want as ek nie vir jou vandag gaan doodskiet nie, dan gaan ander mense vir jou doodskiet. En dit alles het vir my na punt gebring waar ek moeg was van moeges, moeg was van my lewe, moeg was van die dinge wat ek doen. En ek kon onthou die dag waar dit moes gebeur het, staan dit net ek en hy met die vuurwapen in my hand. Al wat ek moes gedoen het om my signale te getrek het, daar was niemand om ons te stop nie. Maar daai dag het ek 'n gevoel wat ek gedink het ek gaan voel. Ek kon nie vir myself bring na die punt toe om my snare te getrek het nie. Ek sê vir my, jy bied of jy uit die province uitneem, want as ek nie vir jou vandag gaan doodskiet nie, dan gaan ander mense vir jou doodskiet. My familie,
afgeskryf, my gemeenskap het my afgeskryf en alles het net deur mekaar van my gebekom word. En ek vind myself op 'n punt waar ek op 'n rouboot staan en daar is geen rigting in die lewe nie. Al wat ek geheer het is die vuurwapen. Ek kon nie my vriende trust meer nie. Ek kon nie my gemeenskap trust meer nie. Ek het my trust op die vuurwapen gesit. Ek was rigtingloos en ek weet nie waar die geluid vandaan af kom nie. Nee nou. En totdat die kar langs in my kom staan. En in die kar sit daar die jong seun. Sy vensters is afgerol, musiek speel in die kar. En ek vind myself net sê ek gaan die kar kaap en ek klim in die kar en ek maak die kar se deur op en ek klim in die kar en ek sit die vuurwapen teen in sy kop. En ek vraag van wie te wie ek is, wie te dat ek vir jou kan doodmaak in hierdie kar en niks daarvan dink nie. Want dit is wat my karakter bekom het. Ek het nie meer omgegee van 'n tweede persoon nie. Ek het nie meer omgegee van 'n persoon nie. Van ek het gevoel niemand gee om vir my in die lewe gee nie om vir my nie. Waarvoor moet ek omgee vir ander mense? Hy sê vir my, worry nie. En onmiddellik begin ek te worry. Vir die jong seun wat 'n vuurwapen teen in sy kop het, wat vir my sê, hy worry nie. En die manier hoe hy praat hy met autoriteit. En ek wou toe uitvind, maar met wie is jy betrokke? You know, het die broers in die bendes, het die familie in die bendes, want die manier hoe jy praat jy soos hy autoriteit. Vraag vir hom nou eindelijk, nou wie is jy dan, man? En hy antwoord vir my, hy sê vir my, ek is 'n kind van God. You know, en onmiddellik slaat hy my wind uit met die woorde wat hy sê, hy is 'n kind van God en hy stop nie daar nie. Weet hy dat hy kon sterf, stop hy nie. Hy sê vir my dat God 'n plan het met jou lewe. Dat God nie wil hê jy moet so lewe met die masker op wat jy jouself wil bewys nie. Dat God wil hê jy die masker wat jy dra moet die afval. You know, sodat jy jou ware potensiaal kan uitkom. En ek vra vir hom die God wat jy van praat, you know. Wat kan die God vir my doen? You know. Want ek wil ook nie meer so wees. Ek wil nie meer die lewe lewe wat ek lewe nie. You know, ek wil 'n beter lewe hê. Wat moet ek doen? En hy sê vir my, bid saam met my. En ek vind my sit in die kar, vuurwapen teen in hom. En ek bid, en hy lei my in 'n gebed. En ek vind my sê, Here, vergewe my. Here, kom woon in my hart, kom maak my kind. Kom gee vir my 'n beter lewe. En ek dink wat ek gedink het, ek kaap die kar, kaap die Here my lewe daai dag. You know? En ek klim uit die kar uit en ek staan voor my ma en my ma en ek sê vir my ma die woord, ek het iets gevind. Normaalweg as ek iets vind as eire klom gesteelde geld of whatever. You know? En my ma vraag my die vraag, wat het jy nou weer gesteel? Ek sê vir ek het niks gesteel, ek het vir Jesus gevind. En ek dink daai dag van al die dinge wat ek al ooit van my ma gegee het al, was dit die beste persent wat ek ooit van gegee het. Drie dinge gebeur in die moment. My ma, trane rol het al ooit. En ek het al nooit my ma gesien, nou jy sê sy paar jare vir hom. Maar daardie dag toe sien ek die trane het al ooit rol. Tweede ding wat gebeur is sy om my hals mee. En die derde ding wat my wind uitslaat, is die woorde wat sy sê. My kind, ek is lief vir jou. En hy woorde ruk vir my, hy slaat my wind uit. En van nog nooit in 29 jaar het ek ooit gehoor my ma sê, sy is lief vir my nie.